Ek is Johan Groewe, ek is departement hoof wiskunde hier by die hoërskool Menlo Park. Ek wil graag met julle net bietjie praat oor wiskunde, wiskundige geletterdheid en dan ook as so nagedagte alfa wiskunde. Eerstens, graad 10, as die kind wil in 'n wiskundige rigting ingaan, met ander woorde ingenieurswese, medies, enigiets waar hy suiwer wiskunde nodig het, bekom, dan is dit natuurlik vanselfsprekend die keuse moet wiskunde wees. En die kind moet 'n natuurlike aanleg hê vir wiskunde en hy moet ook daarom belangstel in wiskunde. As jou kind in graad 9 alreeds 2 en 3 tutors deurgewerk het en nog steeds nie goed presteer in wiskunde nie, is die kanse dat hy of sy dalk in 'n wiskundige rigting gaan nie so ernstig nie. So dan moet jy dalk begin dink om jou kind te herposisioneer en dalk bietjie ander beroepskeuses te oorweeg. Maar as jy twyfel, laat jou kind in graad 10 wiskunde neem, maar dan moet jy asseblief net die waghond wees en dophou en kyk. As die kind se wiskundepunte dan drasties val of 'n uitskieter is met die res van die vakke, dan moet ons dalk oorweeg om wiskundige geletterdheid eerder vir die kind te gee. Wiskundige geletterdheid is 'n ongelooflike praktiese vak. Dit leer die kind vaardighede, die Engelse mense praat van skills, wat die kind elke dag in sy daaglikse lewe kan toepas. Dit leer die kinders van begrotings opstel, van meting, om te kies tussen selfoonpakkette, om te kies tussen motorhuurpakkette, rekenings te interpreteer, persentasies uit te werk, en dit is alles dinge wat as 'n kind nie wiskundige geletterdheid het nie, dit hom bietjie armer maak, en as hy dan wiskunde gehad het, hy vergeet dadelik alle wiskunde wat hy gedoen het op skool, as hy nie in 'n wiskundige rigting ingaan nie. So as die kind eerder in 'n rigting wil ingaan waar wiskunde nie nodig is nie, oorweeg asseblief baie sterk wiskundige geletterdheid. 'N Volgende voordeel ook is universiteite vereis 'n minimum TPT punt. 'N Kind wat wiskundige geletterdheid het, se kans om 'n baie hoër TPT te kry, is beter as wat die kind wiskunde sou gehad het. So partykeer neem die kind wiskunde, maar dan is hy TPT laag en dan maak wiskunde vir hom die deure toe om by 'n tersiêre instelling te gaan studeer. So die gesegde van as my kind nie wiskunde het nie, kan hy nie universiteit toe gaan nie, is nie altyd waar nie. So mens moet baie mooi daai fyn balans handhaaf. Maar as jy twyfel, begin met wiskunde en dan mettertyd kan ons enige tyd in graad 10 nog oorskakel weer na wiskundige geletterdheid. Wiskunde en wiskundige geletterdheid het niks te doen met IK nie of met hoe belangrik ek is in die hoërskool Menlo Park nie. Dit gaan meer met belangstelling en talente. Reg, 'n kind wat nie wiskunde kan doen nie, is gewoonlik baie sterk taalkundig of ongelooflik kreatief. So dan moet die kind dalk in daai rigting geposisioneer word om sy kreatiwiteit of taalkunde of journalistiek of wat ook al om dit beter uit te bou. Dan alfa wiskunde. Eerstens, ons het alfa wiskunde al in graad 9 aangebied, maar alfa wiskunde graad 9 is glad nie 'n voorvereiste vir alfa wiskunde graad 10 nie. So met ander woorde, die kind kan alfa wiskunde graad 10 as sy ekstra vak vir die eerste keer neem. Dit is nie 'n vak wat op hulle matriek eindsertifikaat verskyn nie. Hulle ontvang dan 'n sertifikaat daarvoor wat deur die meeste tersiêre instellings universiteite erken word. So, alfa wiskunde beveel ek aan vir kinders wat 'n passie het vir wiskunde, wat wil definitief belangstel in 'n wiskundige rigting. Die voorsprong wat alfa wiskunde vir hulle gee in hulle eerste jaar is ongelooflik en dit verbreek hulle basis in wiskunde en dit dra ook by dat hulle beter insig het in wiskunde wat op skoolvlak aangebied word. Natuurlik is dit 'n ekstra vak, so dit word buiteskoolure aangebied en daar is ook addisionele koste
aan die vak verbonde. So as die kind daarin belangstel, skryf hulle nie nou daarin nie, maar in die begin van volgende jaar op 'n stadium sal ons die alfa wiskunde kinders by mekaar roep en dan kan hulle net registreer vir die vak. Baie sterkte, wees asseblief baie oopkop oor wiskunde en wiskundige lettertyd. Dit kan partykeer deure oopmaak of toemaak, dit is 'n baie fyn lyn wat ons moet volg. Dankie, het was lekker om met u te praat.